Hartlike welkom aan elkeen van u vanoggend hierso. Hierdie volgende let daarop dat hierdie week se omgeegroep van Dinsdag sal skuif eerder na Donderdag die 22ste April om 10:00. Dit sal by Rika se huis wees. My sis Bishop, hulle sy huis. Dan het ons ook hier verjaarsdag die week. Ek sien vandag in die kaljaar. Geniet vir haar sê baie gelukkig aan verjaarsdag. Die mag die Here vir ons sommer 'n mooi en wonderlike jaar gee. Dan het ons Dinsdag James Chamberlain, Maria Maritz, Joyce van Aarde. Ons wil ook vir hulle geluk wens. Donderdag Anton Gouws. En Saterdag lyk dit my sy Makkie Potgieter. Vir Harold sê ek sy naam hier sal vir my so voor. Baie geluk, Makkie, bly voorwaarts. En ek hoop net sommer 'n wonderlike jaar. Mag die Here jou lei met sy liefde. Weer gesondheid geen. Ja, ons komt voor elke geseende nieuwe levensjaar toe. Dan, net op die volgende. Dit is dan nou die 24ste April met middelvlei gestalliekie met die DBV se markdag in Greenhill Stadion, Saterdag 24 April. Pannekoekstalliekie. Nou, die opslag van die stalletjie is reeds 7:00. Die hekke is ook vanaf 9:00 tot 1:00. Kerslaan en vra asseblief vir donasies. En asseblief, jy moet hier kan help asseblief vir gouers boontrek om dan weer jy kan help met melk, suiker, meel, eiers, olie. Dan kan jy vir hom Gert in kontak. Ek dink jy almal weet wie is hom Gert. Kan iets verder sê nie. Hy moet maar benodig ook wat help is. Hy benodig hulp met die bak, suikerstrooi, bak en verkoop. Kijk, hy sê, hy kan goed bak, maar hy sê, hy moet nie hulp meer nodig, hy moet nie meer hande. As iemand dan kan help met die strooi van die suiker en die verkoop, sal hy baie bly wees. Sy nommer is dan op hier. Ja, ek gaan dit dan lees, 083-321-1093. Jy kan die kerkkantoor kontak met 081-415-3007. Ek moet na die tyd vir hom Gert in hande kry. Kom ons raak net stil vir die Here, want dit sal daarna vir ons voorgaan. Kom ons val en eerbetoon voor hom neer. Kom ons buig, kom ons kniel voor die Here ons Skepper. Hy is ons God en ons is sy volk. Sy kudde, sy skape, deur sy hand versorg. Amen. Groet u in die naam van God die Vader, die opgestane Here Jesus Christus en die Heilige Gees. Ons gaan nou twee lofliedere sing. Eerste een is die 212 vers 1 tot 3. En dan ons lied 409 vers 1 en vers 3. So kom ons staan en dan sing ons lied 212 vers 1 tot vers 3. Oh,
weke, ons is in die paastyd, die opstandingstyd. Kom ons sing die paaslied, lied 409, daar van die eerste en die derde vers, oor jy die paasfees klokke, lui van vroegdag af. Thank you.
In Romeine 5 vers 19 hoor ons: soos baie deur die ongehoorsaamheid van een mens sondaars geword het, so ook sal baie deur die gehoorsaamheid van die een oortreder mens vrygespreek word. Ons lees dan ook verder, vers 8, maar God bewys sy liefde vir ons juist hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Liewe gemeente, hierin kan ons juig en kan ons jubel, want is elke Sondag my 'n wonderlike voorreg om in die naam van Jesus Christus dat die vergifnis en die vryspraak van sondes te verkondig. Jesus Christus het reeds 2000 jaar terug sy lewe vir jou en vir my gegee. Daarom staan ons voor God as mense wat rein is, wat skoon gewas is deur sy bloed. Ons sing nou vers 3 van die 238. Terwyl ons die Here se woord geoop het vir ons, kom laat ons eers sy naam aanroep. Here, wat 'n wonderlike voorreg vanoggend hier so saam te kan wees as u kinders. Dankie dat ons almal die geleentheid het, maar Here, tot u te kan nader. Om 'n paar oomblikke te kan vertoef in u teenwoordigheid, u woord saam te kan lees, u woord wat ons leer, u woord wat ons vertroos, u woord wat ons die lewe gee. Heer, ons buig voor u in aanbidding in hierdie dag. En ons bely u as ons koning en as ons redder. Ons saam met die kerk, reg oor ons land en reg oor die wêreld, wil ons u eer, wil ons kom sê dat daar geen groter persoon as u is. Wil ons bely dat ons u liefhet met alles wat in ons is. Dankie Here vir 'n geleentheid soos hierdie dag. Dankie dat u met ons was in die afgelope week. Heer, ons kom buig voor u en ons wil u eer. Spreek dan nou met ons. Wil u vir ons aanraak deur u Heilige Gees
Open ons ore, open ons hart. Ons bid dit in Jesus Christus, die Seun se naam. Amen. Ons lees Markus 16. Toe die Sabbatdag verby was, het Maria Magdalena en Maria, die ma van Jakobus, en Salome reukolie gekoop om die liggaam daarmee te gaan balsam. Die Sondagmôre baie vroeg kom hulle by die graf aan, net toe die son opkom. Hulle vra toe vir mekaar: "Wie sal vir ons die klip voor die ingang van die graf wegrol?" Die klip was baie groot, maar toe hulle opkyk, sien hulle dat hy klaar weggerol is. Toe hulle in die graf ingaan, sien hulle 'n jong man aan die regterkant sit met 'n lang wit klere aan, en hulle het groot geskrik. "Moenie skrik nie," sê hy vir hulle. "Julle soek Jesus van Nasaret wat gekruisig is. Hy is uit die dood opgewek. Hy is nie hier nie. Kyk, daar is die plek waar hulle hom neergelê het. Maar gaan sê vir sy disippels en in die besonder vir Petrus, hy gaan julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien, soos hy vir julle gesê het." Hulle het uit die graf uitgegaan en weggehardloop, terwyl hulle gebewe het van die skrik. Hulle het vir niemand anders iets daarvan gesê nie, want hulle was bang. Ons lees net tot so ver saam. Wat maak jou lewe sinvol? Weet jy wie jy is? En miskien meer belangrik, waarheen is jy op pad? Ons boodskap vanoggend: met Jesus opgewek tot 'n nuwe lewe. In die eerste plek, Jesus se oorwinning. Ons lees in hierdie gedeelte dat drie vroue gaan die Sondagmôre baie vroeg na die graf toe. Hulle kom met reukolie om die laaste keer aan Jesus te kom betoon. Tot hulle verbasing ontdek hulle dat die klip wat voor die graf gerol was, weggerol is. Miskien moet ek eers sê dat hierdie klip was 'n baie groot klip gewees. En ons lees in die gedeelte dat hulle met mekaar bespreek, maar hoe gaan hulle hierdie klip wegkry, want hulle is maar 'n paar vroue, hulle is nie sterk nie. Toe hulle daar kom, sien hulle die klip is reeds weggerol. Groter was hulle verbasing dat wanneer hulle in die graf ingaan om Jesus se liggaam te salf, sien hulle dat sy liggaam nie daar is nie. Jesus het opgestaan. Die graf is leeg. In vers 6 lees ons dat die engel vir hulle sê: "Julle soek Jesus van Nasaret wat gekruisig is. Hy is uit die dood opgewek. Hy is nie meer hier nie. Hy het die dood oorwin." Kan jy dink op daardie oomblik wat deur hulle gemoed gegaan het? Aan die een kant was hulle verward gewees. Aan die ander kant, kan dit regtig wees, het Jesus opgestaan? Waar is Jesus se liggaam? Wat het gebeur met hom? Het iemand hom gevat? Maar iets wat vir ons vandag miskien ou nuus is, maar wat vir die eerste hoorders ondenkbaar en vreemd was. Die engel van die Here probeer die vroue kalmeer en hy sê vir hulle: "Vrede vir julle." Hy bring vir hulle 'n boodskap van groot vreugde en blydskap. Maar ons lees dat hulle bang is. Hulle is met ontzag vervul, want hulle het sopas die groot krag van God beleef. Jesus, die dienaar van God, die gekruisigde,
is nie daar nie. Hy, hulle rabbi, het opgestaan, soos wat hy aan hulle voorspel het. Hy het immers vir hulle 3 keer gesê, dat hy sal opstaan uit die dood, dat hy moet gaan na Jerusalem, en dat hy oorgelewe sal word, en dat hy gekruisig sal word, ja, hy sal doodgemaak word, maar op die 3de dag sal hy opstaan. Jesus se opstanding is die triomf oor menslike dood. Sy liggaam is nie meer in die graf nie. Tweede plek, met Jesus se opstanding breek 'n nuwe era aan. Hy is die oorwinnaar, want die graf is leeg. Sy volgelinge sukkel om dit aanvanklik te verstaan. Ja, dit is baie duidelik wanneer ons die evangelie van Markus lees, dan sien ons heeltyd hoe Jesus se disippels, ten spyte daarvan dat hulle heeltyd by hom was, sukkel om te besef wie Jesus is, waarom hy gekom het na hierdie wêreld toe. Dit is eers wanneer hy aan hulle verskyn na sy dood dat dit tot hulle deurdring. As ons die res van die hoofstuk in Markus 16 lees, dan sien ons heel eerste kom Maria Magdalena na die disippels toe en sê vir hulle dat Jesus het opgestaan. En dan lees ons hulle daar nie geglo nie. Dan was daar nog 2 manne op pad na Emmaus toe. Markus evangelie sê vir ons en dat op die dadelik iemand sou glo nie. Eers wanneer Jesus aan die 11de self verskyn, dan glo hulle, dan weet hulle, maar Jesus leef en Jesus het opgestaan. Die vroue, aanvanklik lees ons hier in vers 8, het bewend van skrik weggehardloop van die graf af. Eers later sou hulle die disippels vertel wat gebeur het. Ja, die engel het hulle die opdrag gegee, gaan sê vir sy disippels en die besonder vir Petrus, hy gaan hulle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien, soos hy vir julle gesê het. God kom ook na ons toe vandag. En hy kon sê ook vir jou en vir my, maar wat beteken dit vir jou dat Jesus Christus opgestaan het uit die dood? Deel jy hierdie goeie nuus met ander mense? Glo jy dit regtig met jou hele hart? Leef jy elke dag 'n lewe wat nuut is, 'n lewe wat nuut gemaak is deur Jesus Christus, ons koning en verlosser? Miskien kan jy vra hierdie opdrag aan die vroue. Want sê vir my die disippels, hulle sal my in Galilea weer ontmoet. Maar sê in besonder vir Petrus, hoekom word Petrus genoem? Ja, hy sal onthou, Petrus het ons vir Jesus 3 keer verloon. Het gesê, ek ken hom nie. Met hierdie woorde van Jesus kom ons agter dat Jesus hom reeds vergewe het. Jesus kom sê eintlik vir Petrus, Petrus, ek neem jou nie kwalik nie. Wat het jy my verloor? Ek wil jou graag weer daar by Galilea sien. Nou hoekom jy in Galilea en nie in Jerusalem nie? Galilea is die plek waar Jesus baie van sy disippels geroep het. Dis ook die plek waar hy destyds hulle geleer het, waar hy soveel wonderwerke gedoen het, ja, waar hy homself aan hulle bekend gemaak het. Hy het hulle vertel dat hy sou gaan na Jerusalem, al het hulle dit nie toe verstaan. Na sy opstanding wil hy hulle weer in Galilea ontmoet, sodat hy hulle verder kan leer, sodat hulle die goeie nuus kan uitdra. Aanvanklik swyg die vroue, maar gelukkig
het hulle hulle opdrag uitgevoer. Weet ons dit? Ek en jy is vandag die bewys daarvan. Na 2000 jaar weet ons van Jesus Christus. Weet ons dat hy opgestaan het. Alleen as die vrouens hulle opdrag uitgevoer het, sal ons ook daarvan geweet het. Ja, hieruit wy ons af dat hulle nie kon stil bly oor wat hulle gesien en beleef het nie. Die Emmausgangers en ook die elftal is self ooggetuies van sy opstanding. Maar ons hoef nie Jesus sy opstanding te bewys nie. Wie 'n verhouding met God het, weet Jesus die Here. Wanneer jy 'n verhouding het met die lewende God, dan beleef jy hom in jou lewe elke oomblik, elke dag. Dis nie iets wat iemand alles vir jou moet probeer bewys met hierdie ding of daardie ding wat gebeur het. Dit is nie die feite oor sy opstanding, maar die verandering wat hy in my en jou lewe bring, wat tot geloof sal bly. Glo jy dat Jesus om jou ontwil ook opgestaan het uit die dood? Glo jy dat hy die mag van sonde verbreek het en dat hy die bose verslaan het? Indien wel, dan is verlossing, oorwinning en 'n nuwe lewe saam met hom ook vir jou bedoel. God herskep ons en gee die nuwe lewe aan sy kinders. God wil graag hê dat ek en jy 'n oorwinningslewe sal leef, 'n nuwe lewe sal leef. Dat ons voluit vir hom sal leef. Dat ons met die vreugde en die blydskap dat ons aan die koning van die konings behoort. Ja, wil hy hê dat ek en jy elke dag sal leef in hierdie wêreld. Dat ander mense sal raak sien wie is die verlosser en koning wat ons volg. Dat ander mense sal sien dat die waardes waarmee ons optree is anders as wat hierdie wêreld mee leef. Ek en jy weet, Jesus Christus is opgewek. Hy het immers aan jou en my nuwe lewe gegee. Daarom kan ons getuig, ons glo aan Jesus, die opgestane en lewende Here, omdat ons elke dag sy teenwoordigheid beleef. Die dood is oorwin. Ons deel saam met Jesus in die nuwe lewe en ons wag op sy terugkeer. Amen. Kom ons bid net saam. Heer ons God, ons sê vir U baie baie dankie dat ons hierdie geleentheid het om so saam te kan wees. Ja Here, kort rukkie terug het ons weer eens die grootste gebeurtenis herdenk. Ja Here, toe kom ons weer op nie dink aan die groot en duur prys wat U vir ons betaal het, nie net op Golgotha nie. Maar dankie dat ons elke dag, elke week, elke Sondag kan vier dat U die dood oorwin het en opgestaan het. Gee dat ons as U kinders, as U gemeente, hierdie oorwinningsfees sal vier tot eer van U naam. Dat ons nie sal wegbly daar waar ons medebroers en susters by mekaar kom. Dat ons U die eerste plek in ons lewe sal gee elke dag. En dat ons so sal lewe dat ons ligdraers vir U sal wees in 'n wêreld wat soekend is na U. Dankie Here dat ons kan weet ons is kinders van die koning van die konings. Ons prys U naam tot aan al die ewigheid. Here, ek wil bid vir middelvry gemeente
Ek wil bid vir elke lidmaat. U ken elkeen se omstandighede, u ken elkeen se behoeftes. Ek wil bid vir hulle wat ernstig siek is. Wil u ook daar intree, wil u krag gee vir elke dag. Ek wil bid vir hulle wat deur 'n moeilike tyd gaan. Ja, Here, wil u hulle verseker van u teenwoordigheid, u bystand, wat u wat ons hulp is, u wat altyd op bereid was om ons te help en doen. Dankie dat ons as God soos u kan ken. Dankie dat ons kan weet, u ken ons by die naam. Ja, Here, u sê vir ons in die woord, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Jou naam is in my handpalm gegraveer. Ons prys u tot op al die ewigheid. Amen. Kom ons staan en ons sing as slotlied die oorwinningslied. Dis 'n lied waar ons ook dan ons geloof mee bely, om hom wat ons koning is, en hy wat die lewende God is. Kom ons staan. Hallelujah, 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 hallelujah
Here sal die seën en die beskerm. Die Here sal tot die redding verskyn en die genade wees. Die Here sal die gebede verhoor en aan die vrede gee. Amen. Ja, dat ons die werk wat ons in die week doen, kom ons doen dit vir die Here, ons doen dit voluit.